Ja. Jessie was 13, nog 'n kind in 'n kop. Sy het gedroom van die wêreld, maar toe val alles stop. Een aan toe loop sy huis toe van die winkel af. Kom 'n man uit die donker uit haar stem gejag. Sy het geskree in haar kop, maar haar mond was toe. Sy het gebid vir beskerming, maar die deure was toe. Hy het haar liggaam gevat, maar haar siel het gebreek. Sy sit nou elke dag en vra: "Hoekom, Here, hoekom ek?" Jessie skree, maar niemand kan hoor nie. Sy huil elke dag, maar niemand hoor nie. Hoekom, hoekom wil niemand nou hoor nie? Hoekom, hoekom vertel sy nie haar storie? Hy sien haar trane, haar pyn, haar hartseer. Sy is maar net 'n kind van die God, hy is die Heer. Sy het skool toe gegaan met haar oë so dof. Haar ma het gevra wat is fout, sy het gesê sy is moeg, maar binne in haar hart brand die seer te hoog. Sy het deur 'n storm gegaan en nou is haar lewe droog. Maar sy bly net 'n kind wat 'n storm moes dra, met haar hart vol krake en haar siel vol vrae. Sy het haar drome gevat en alles weggestoor. 3 jaar later toe hoor ek sy het haarself vermoor. Jessie skree, maar niemand kan hoor nie. Sy huil elke dag, maar niemand hoor nie. Hoekom, hoekom wil niemand nou hoor nie? Hoekom, hoekom vertel sy nie haar storie? Hy sien haar trane, haar pyn, haar hartseer. Sy is maar net 'n kind van die God, hy is die Heer. Ja, nou ek en Jessie en haar broer was baie close gewees. Of was so close dat ek vir haar vat as my suster zie. En toe ek hoor wat het gebeur, my na val trane op my wange, want die kind wat sy gerape het is my family. Sy het maar net winkel toe gegaan en net haar life gechange. Maar van die dag af nou sy elke dag ook by die huis. Sy gaan nie uit die, want sy is bang sy kry dieselfde pyn. En nie is lank hoor ons Jessie het haarself gechange. Maar sy was moeg van heeltyd lewe in die kamer in. Toe wil sy gaan, maar sy nie hoef om weg te stikkie. Maar hy kind het ook 'n future wat 'n random broer verander het. Sê my wat sy planne of is het maar net 'n ander kind, but damn. Hoekom moet ons lewe soos ons lewe? Hoekom wil niemand my kind gehoor het nie? Hoekom doen sy tyd, sy moet van bitter weet. Ek sê maar net my broer, sy het ook 'n family. Ek kan nie meer nie. Hey, hey. Hey, word jy los, word. My verhouding aan my. Jy gaan sien nou kom maar. Ja. Sy was maar net 13 jaar oud. Sy het groot drome gehad. En nou moes hy manne nou haar lewe nou net so wegvat. Ja, staf.